Hi, ek is Viljoen Retief. Ek is baie trots om met julle te deel. My splinter nuwe album Meerkat is uiteindelik hier. Dit het my omtrent 5 jaar gevat om hierdie songs te skryf, 12 oorspronklike liedjies uit my eie pen uit. So ek is baie trots op hierdie werk en ek voel dat dit is my beste tot op hede. Hy is landwyd beskikbaar by alle musicas, op die internet, natuurlik op iTunes en op al die ander elektroniese platforms. Gaan kry hom gerus en laat my bietjie weet wat julle dink. Ek is baie excited om hierdie met julle te deel. Lekker luister en laat my weet wat julle dink.